Tuberculose word deur bakterieë veroorsaak wat hoofsaaklik die longe affekteer. TB word in die lug versprei wanneer mense wat TB het, hoes, nies of spoeg. Hoes, borsmyn, koors, nagsweet en gewigsverlies kan tekens van TB wees. Sonder behandeling gaan baie mense met TB dood. Daar is medisyne wat TB kan behandel en genees, maar dit werk nie altyd nie. Vaksinne hou 'n mens gesond deur jou liggaam te help om kime te beveg. Daar word 'n vaksin teen TB aan babas gegee, maar dit bied nie goeie beskerming aan ouer kinders, tieners of volwassenes nie. 'n Beter vaksin is nodig om TB te voorkom. Voordat 'n vaksin deur die, die publiek of breë gemeenskap gebruik kan word, moet die vaksinontwikkelaar baie navorsing en toetsing doen om seker te maak dat die vaksin veilig is en dat dit werk. Hierdie toetse word kliniese navorsingsstudies genoem. 'n Nuwe vaksin teen TB word beuënlik getoets. William wil graag aan die kliniese navorsingsstudie deelneem. Hy sal 'n deelnemer genoem word. Die studie span en die kliniese navorsingsstudie moet by 'n dokument hou wat 'n protokol genoem word en wat vir hulle voorskryf presies wat hulle moet doen en hoe dit gedoen moet word. Daar word op hierdie protokol ooreengekom deur 'n gesondheidsowerheid as ook 'n etiekkomitee voordat die vaksin op mense getoets kan word. Hierdie komitee staan onafhanklik van die studiespan en die vaksinontwikkelaar. Dit is hul werk om seker te maak dat deelnemers, soos William, beskerm word teen onnodige risiko's en dat hul regte gerespekteer word. Voordat William besluit of hy aan hierdie kliniese navorsingsstudie sal deelneem, moet die studiespan alles in die goedgekeurde protokoll aan hom verduidelik. Dit sluit ook in hoe sy bloed gebruik sal word. Dit word die ingeligte instemmingsproses genoem. William kan dan besluit of hy aan die navorsingsstudie wil deelneem of nie. Niemand kan hom dwing om deel te neem nie. William kan ter enige tyd soveel vrae vra as wat hy wil. Voorof gedurende die navorsingsstudie. Hy mag alles met sy gesin bespreek voordat hy 'n besluit neem. Daar sal aan Willem verduidelik word waarom die navorsing gedoen word, watter toetsse gedoen sal word, soos bloed of urine toetsse, en wat sy verantwoordelikhede is. Hy sal ook ingelig word oor enige risiko's of moontlike probleme, soos enige kneusplekke nadat bloed getrek is of enige ernstige risiko's wat in die protokoll genoem word. Hy sal ingelig word oor hoeveel maande lank die navorsingsstudie sal duur en hoeveel keer hy deur die studiespan gesien sal word. Indien William sou besluit om aan die navorsingsstudie deel te neem, sal hy die ingeligte instemmingsvorm onderteken om aan te dui dat hy alles verstaan en instem met alles wat bespreek is. Hy sal die vorm saam met die studiespan onderteken en sal 'n afskrif daarvan ontvang wat hy kan hou. Die ouers en voogde van minderjarige deelnemers moet ook toestemming vir deelname aan die navorsingsstudie verleen deur die toestemmingsvorm te onderteken. Indien William sou besluit dat hy aan die kliniese navorsingstudie vir die ondersoekende TB-vaksien wil deelneem, sal die studiespan 'n paar toetsse en 'n mediese ondersoek doen om seker te maak dat hy aan die navorsingstudie kan deelneem. Dit word die siftingproses genoem. Die dokter verduidelik vir William dat sy persoonlike inligting, soos sy naam en sy toetsuitslae, privaat gehou sal word. Slegs goedgekeurde persone sal sy persoonlike inligting mag sien al sy inligting sal in 'n kabinet gehou word wat toegesluit sal word daar sal 'n identifikasienommer aan Willem toegeken word indien hy by die storie aansluit sodat hy nie by die naam geïdentifiseer sal kan word nie willem het regte en verantwoordelikhede as deelnemer Hy het die reg om te weet waarom die navorsingsstudie gedoen word, asook die reg om nee te sê. Se. Selfs al het hy by die navorsingsstudie aangesluit, mag hy van plan verander. Al wat hy moet doen is om die studiespan daaroor in te lig. Indien Willem besluit om nie deel te neem nie, sal sy toekomstige gesondheidsorg nie daardeur geraak word nie. Indien William se besluit om aan die kliniese navorsingsstudie deel te neem, kan hy dalk die ondersoekende vaksin, 'n vaksin wat reeds deur die kliniek gebruik word, of 'n plaseebo ontvang. Soms word 'n fop-inspuiting, soos soutwater, aan 'n paar van die deelnemers gegee in plaas van die regte vaksin. Dit word 'n plaseebo genoem. 'n Plaseebo is soos 'n fop-vaksin. Dit lyk soos die regte vaksin, maar word gewoonlik van soutwater gemaak. Gewoonlik word niemand watter een hy of sy sal ontvang totdat die navorsingsstudie afgehandel is nie. Die rede hiervoor is sodat die navorsers kan vergelyk hoe verskillend die liggaam op die vaksin reageer in vergelyking met die placebo. Sommige persone ervaar neuweffekte na vaksin, soos rooiheid en swelling waar die vaksin toegedien is. Hulle mag dalk moeg voel of geen eetlus hê nie. Dit is normaal en diergewoonlik net 'n paar dae lank. Ernstige newe effekte kom nie dikwels voor nie, maar daar mag dalk risiko's wees waarvan die vaksinontwikkelaar en die studiespan nie bewus is nie. Indien Willem sou siek word as gevolg van die ondersoekende vaksin, sal hy gratis behandeling ontvang. Indien hy aan die navorsingsstudie sou deelneem, sal die kliniek se kontakpersoneerdhede aan hom verskaf word in geval van nood. William kan dalk gevra word om 'n dagboekkaart te voltooi. Hy sal dan moet neerskryf hoe hy na elke vaksinering voel, of hy enige pyn of swelling ervaar het, of hy enige koors ervaar het, en of hy enigins siek gevoel het nadat die vaksin toegedien is. Dit help die studiespan om seker te maak dat dit goed gaan met William en dat hy kan voortgaan met sy deelname aan die studie. William het regte? maar ook verantwoordelikhede. Dit beteken dat daar dinge is wat hy sal moet doen indien hy besluit om aan die studie deel te neem. Hy sal na die kliniek toe moet gaan vir al sy afsprake. Die kliniek dadelik in kennis stel as hy sleg voel en die kliniek altyd inlig as hy enige medisyne drink, selfs al is dit nie aspirien of kruiemedisyne. Die dokter en die studiespan het 'n verantwoordelikheid om goed na William se gesondheid te kyk en om vir hom enige nuwe inligting oor die ondersoekende TB-vaksien te gee. Hierdie verantwoordelikhede verskyn in riglyne wat wêreldwyd gebruik word vir deelnemers aan kliniese navorsingsstudies. William kan dalk aan die studie onttrek word indien die studiespan sou besluit dat dit in sy beste belang is of indien hy nie die reëls vir die navorsingsstudie volg nie. Die vaksienontwikkelaar Die owerheid of die etiekkomitee kan besluit om die studie te staak. William hoef nie vir enige studiebesoeke, vaksines of toetse te betaal nie. Die studiespan herinner hom daaraan dat hy besluit mag neem om die navorsingsstudie te eniger tyd te verlaat. Tuberculosis veroorsaak elke jaar die dood van miljoene mense. Maar TB kan gekeer word. Hierdie ondersoekende TB-vaksien kan dalk baie belangrik wees vir die gesondheid van mense wêreldwyd. Deur hierdie kliniese navorsingsstudie kan ons dalk belangrike inligting inwin oor hoe om TB te voorkom. Kom ons werk almal saam om TB te keer vir elkeen van ons se veiligheid en gesondheid.